As daar nou een mens in hierdie lewe is wat met vrymoedigheid kan praat en kan skryf oor shame, oor skande, is dit die kragtige geestelike leier Christine Caine. Dis 'n Griekse vrou wat op 'n baie laat ouderdom in haar lewe ontdek het dat sy 'n aangenome kind is. Ek dink min of meer ouderdom 32, 33 het sy dit vir die eerste keer ontdek. Hulle was Grieke wat in Australië gebly het. Hulle het aan die verkeerde kant van die treinspoor gebly. Hulle was baie arm geweest. Sy is baie keer uitgekryt, weet, gaan terug na jou land toe, gaan terug na jou land toe, toe sy nog 'n klein dogtertjie was. Sy seksueel gemolesteer, ensovoorts, ensovoorts, ensovoorts. Dis hoekom ek sê, as daar een is wat kan skryf oor shame en kan praat oor shame, is dit sy. Sy sê onder andere, "I knew well the many feelings of shame." Hier beskryf sy dit. Humiliation, disgrace, unworthiness, embarrassment, anger, dishonor, remorse, anguish, sorrow, self-reproach. Dalk moet jy weer na hierdie video kyk en mooi al hierdie woorde gaan kyk in jou eie lewe. Hoeveel van hierdie woorde is waar in jou lewe? Maar dan is sy hierdie vry mens vandag, vry van skande, vry van shame. Want sy verstaan die evangelie, sy verstaan die voltooide, volledige werk van wat Jesus Christus op aarde kom doen het met die kruis en sy gaan na die graf en sy opstaan uit die graf, die feit dat die graf leeg is. Dit maak jou vry van alle shame. Dit maak jou vry van alle skande. Dit is die vryheid om waarlik vry te wees wat Paulus van skryf. En hy sê ook vir jou en vir my, staan dan vas in hierdie vryheid. Staan vas. Hou vas aan hierdie vryheid. Moenie dat iets of iemand of enige omstandighede dit ooit weer van jou steel nie. Shame en skande is nie deel van God se plan vir jou lewe en vir my lewe nie. En ek leer 'n groot deel hiervan by Christine Caine, wat in absolute shame geleef het. Sy is geshame, sy is geblame. Maar Jesus het haar kom vrymaak om waarlik vry te wees en sy staan vas in hierdie vryheid. En wat 'n rolmodel vandag vir elke mens, nie net vir vroue nie, maar vir elke mens in hierdie lewe. Kom ek en jy raak ook hierdie rolmodelle. Kom ons laat toe dat Jesus ons vrymaak van alle skuld en alle skande in ons verlede. Kom ons vat sy vergifnis, kom ons vat sy vrymaking, kom ons vat sy nuutmaak in ons lewens en ons gaan leef 'n vry lewe, vry van skande, vry van shame.